Goeiedag en weer eens baie welkom by Insig. Ons is bly u is weer eens hier by ons. Ons moet net eers apologie aanteken omdat ons die vorige week nie uitsending gehad het nie weens verskillende omstandighede. Ons vra groot om verskoning daarvoor, maar van nou af vorentoe kan u verseker wees dat u elke week op Vrydag aand kan inskakel en na Insig kan kyk. Baie welkom weer eens Peer, baie welkom Ronay. Ons is bly julle is weer hier saam met ons in die ateljee. En voordat ons vanaand gaan begin, gaan ek vir Peer vra om vir ons net 'n openingsgebed te doen. Okay, kom ons sluit die oë. Dankie lieve Heer dat ons hier by mekaar kan wees om die woord te open. Heer, waar ons kan leer oor die verskillende beloftes wat U vir ons gemaak het. Heer, ek bid dat U ons sal lei in hierdie studie. Geef ons wysheid en insig, dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie Peer. Soos hy daar in sy gebed gesê het, kyk ons hierdie volgende paar weke na verbonde. Ons het eers kyk wat is 'n verbond, dan ons kyk na verskillende tipes verbonde. En vandag se studie gaan ons 'n bietjie kyk na 'n baie ou verbond. Seker een van die eerstes, behalwe nou vir Adam en Eva wat dit saam was, is een van die heel eerste verbonde. En dis die verbond van Noag. Maar dit nie net op Noag van toepassing nie Peer, dit het van toepassing amper op die hele mensdom vorentoe. En ons weet waar sonde begin het, maar hier was 'n groot sonde probleem. Wat kan jy daarvan vir ons sê? Nee, ek dink ons noem die sonde pandemie, sodat ons vandag in 'n pandemie sit. Dink ek in vir die Here is hierdie 'n pandemie. Dis 'n pandemie. En ek dink almal, of meeste, ek sou sê almal val in sonde een of ander tyd. Maar hierdie was baie interessant geweest want hierdie het gelei en as ons bietjie blaai in Genesis, ons kan blaai sommer vanaf vers hoofstuk 6 waar sonde begin het. Genesis 3 vers 6. Dan kan mens al sien hoe sonde vermeerder het. En wat het gebeur? So ons weet waar dit begin het. En ek dink ons vorige studie het ons gekyk na waar sonde begin het, die val van Adam en Eva. En ons kan van daar af die sonde en eskalasie, dankie, kan ons absoluut sien. Want ons begin met Adam en Eva en ons kyk na dit, maar dan gaan ons sien verder, hulle het agtergekom dat hulle naak was. En as ons bietjie, dis nou in vers 11 tot 13, as jy weer bietjie verder gaan, dan kan jy sien waar Kain kwaad word. En dis die eerste keer waar woede in die Bybel gebruik word. En ons weer daai kwaad het toe gelei na moord. En so het dit interessanter geraak, want toe kan ons sien die eerste polygamie, sal ek maar sê, wat ingekom het, waar Lamech twee vrouens gevat het. En dan kan ons sien hoe die kinders van God gesien het dat die dogters van die mens, is wat die Bybel het spreek, is goed. En so het die sonde al hoe meer geraak, totdat ons gaan na Genesis hoofstuk 6 vers 5 tot 11. En dis waar ek die storiekie gou vinnig wil optel, want hierso is waar die pandemie of waar die begin was. Dis nou die hoeveelste wave hierdie? Dit is nou die en dit is die groot wave, dis die tsunami wave. So brend dit so, tsunami wave. Waar die Here gesê het in hoofstuk 6 vers 5, as wat hom net lees, toe die Here sien dat die boosheid van die mens op aarde groot is en dat alles wat in sy hart bedink altyd net sleg is. Ja. So die Here het daar gesien dat hierdie sonde pandemie is sleg en hy moes iets daaromtrent doen. Dit het op 'n punt gegaan waar daar nie meer enige positiewe of mooi dinge in die mens hart aangegaan het. So dit het 'n absolute krisistyd bereik en daar was dan nie meer 'n omdraaipunt nie. Nee, daar was geen omdraaipunt. Hierdie en die Here moet ietsie doen. Hy moes ingegryp het op 'n manier en ons weet dat hy het toe die vloed van Noag gestuur waar hierdie ding inkom. Maar is interessant, ons kan ietsie lees uit die Psalm digter. As ons bly na as iemand ons kan lees Psalm 1 vers 1 tot 6. Psalm 1 vers 1 tot 6.
is die hele Psalm 1, en het sê, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, en nie staan op die weg van die sondaars, en nie sit in die kring van die spotters nie, na, nogal drie goede nie, wandel, staan en sit, maar sy behaag is in die wet van die Here, en hy oordink sy wet dag en nacht, en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie, en alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit, so is die goddelose mense nie, maar soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal die goddelose nie bestaan in die oordeel, en die sondaars in die vergadering van die regverdiges nie, want die Heere ken die weg van die regverdiges, maar die weg van die goddelose sal vergaan. En ek denk dis 'n baie belangrike les wat ons hier so uit die taal wat sy skrywe kan leer. Ons kan het sien met wat gebeur het met die sonde. God het die perfecte plan gehad het en hier die pandemie ingekom het, waar jy kan absoluut sien wat doen sonde. En hier die psalm bring vir ons baie mooi uit die contrast tussen die goddeloses en die regverdiges. Okay, so dit is nogal vir ons iets om na te dink. Maar waar ons daar by hoofstuk 6 is, nou lees ons van en dit het altyd slechter geword in die mense se gedagtes. Maar daar is altyd iemand wat stroom op is. Amen. En selfs in hierdie tyd was daar iemand wat... Uitsondering op die reel. Uitsondering op die reel, baie dankie. Daar was 'n uitsondering op die reel. Wil jy ons 'n bietjie vertel, Ronay, van hierdie uitsondering op die reel? Dit is interessant, wanneer ons kom by die hele gesprek van Noag. Hy staan soos 'n seer oog uit. Ja. As ons mense sal sê, tussen allemaal rondom hom. En dit is toch vir ons een prachtige belofte, ek weet ons gaan later nog wees, een beetje praat oor een oorblijfselkie, maar het is dan interessant dat daar altyd toch mense is wat getrou bly in die woord van God. Het is asof die Here vir hom een paar kies bere. Daar is altyd een oorblijfselkie. Daar is altyd een oorblijfselkie, ja. Mense wat nog met alle mag en kracht vasthou, en ek bedoel, hy was toch omring door alles wat hierdie woordsheid, en ek bedoel, as die Bybel vir jou sê, in hulle harte was die planne altyd boos. Dan beteken dit dat daar niks in hulle denkrigting eers mee was, wat iets goeds na vore kon gebring het nie. Nou ja, ou Noag kry 'n verskriklike mooi kompliment in my opinie. Jy weet, daar is nou een man in die Bybel, wat ons bitter min van lees, maar wat die voorreg gehad het om deur die Here lewend hemel toe geneem te word. Nee? En dis Henog. En ek dink as ons moet gaan kyk hier Genesis 5 vers 24. Genesis 5 vers 24, die beskrywing van Henog sê, en Henog het met God gewandel en hy was nie meer daar nie, want God het hom weggeneem. Dit is wat ons lees. Henog het met God gewandel en hy was nie meer daar nie, want God het hom weggeneem. Maar as ons nou blaai na die beskrywing van Noag in Genesis 6 vers 9, dan sê dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige, opregte man onder sy tydgenote en Noag het met God gewandel. So Noag het presies dieselfde kompliment gekry as wat jy nog gekry het. So daar was definitief dieselfde eienskappe wat die Here voor gesoek het vir 'n man wat hy kon gebruik vir 'n baie spesifieke taak. Hulle het al twee met God gewandel, en ek bedoel, as ons nou regtig sê, wat beteken het om met God te wandel? Ek wil jou nou net vir, dit is nie net gaan stap in die tuin nie. Ja, dit is eintlik 'n baie mooi manier hoe jy dit nou verduidelik, want Adam en Eva het daar die wonderlike voorreg gehad om aan die aandwinkie te gaan wandel saam met God. Ja. Wat het hulle gaan doen? Nie net gestap nie, dit is wat gebeur het. Hulle het gesels, hulle het geleer van hom, hulle het om vertel van hulle dag en wat hulle alles gesien het, en ek dink Noag geef vir ons daar die precieze beskrywing. Om te wandel met God is om hom deel te maak van jou elke dag lewe, en alle eer te bring aan hom as jou skepper, jou verlosser, jou heiland, jou herder, die een wat kyk na jou, en dit is die prachtige karaktereienskappe wat ons lees van Noag. En dit was ongelukkig, as ons na die selfde vers kyk, sê dit, Noag was 'n regverdige, opregte man onder sy tydgenote. Dit sê iets van sy tydgenote. Met ander woorde, hy was duidelik nie soos hulle nie. Kan ons amper sê, hy het 'n ander kultuur as hulle gehad.
Ja, hy was, daar was het teenoorgesteld, het is amper soos wat hy nou gelees het in Psalm 1, daar was teenoorgesteld. Het is reg, so hy het een totale ander kultuur denkrichting gehad, en dit was baie, dit het baie mooi duidelik gewys in sy optrede, hoe hy sy gehoorsaamheid aan die Here geopenbaar het. Nou, as ons blaai na 2 Petrus 2 vers 5, nou ek weet, het is van sekere mense wat hier sit, sy ginseling boeke daai. Amen. So Peer, as jy kan sien, lees vir ons 2 Petrus 2 vers 5, wat terugverwys na die tyd van Noag. Oké, 2 Petrus 2 vers 5. En as hy die antieke wereld nie gespaar het nie, maar Noag, die boodskapper van geregtigheid, saam met 7 ander bewaar het, toe hy die vloed oor die goddelose wereld gebring het. Oké, okay, so in ander woorde, die Here het die gehoorsaamheid van Noag erken en herken en beloon op dieselfde tyd. En hy het beloon deur ook deur sy familie te red. En ek bedoel, ons lees toch dat daar dieselfde oorblijfselkie wat gevind word soveel jare na die prediking, want Noag het vir 120 jaar na gepreek, en op die einde van die dag was hulle net, was net sy gesinnetjie, wat bereid was om in te gaan binnen in daar die gemaakte boot, wat niemand weet regtig waarvoor moet in die middel van die woestijn gebruik word nie, wat het hulle die geloof gehad, die gehoorsaamheid gehad om daar in te gaan. En dit is vir my natuurlijk een wonderlike idee om te sê, gaan ek hou voet by stuk by dit wat ek glo? Gaan ek soos Noag gehoorsaam bly, al word almal rondom my sy denkrichtings later boos? Want onthou daar die invloed van een negatieve denke en van een bose denkrichting is baie aansteeklik. Ja. Voor jy vir jou weer kom kry, dan dink jy ook so, en praat jy ook so. Dit is een geweldige standvastigheid wat jy, en een discipline wat jy aan die dag moet lê, om te staan waarby jy staan, en te glo waarby jy glo, as jy later die enigste een oor is. Ja, want dan begin jy in jouself te twyfel, is dit die moeite werd? Is ek dan die enigste ene wat nog reg is? Ja. Dit is gewoonlik die vraag wat die mens vra. Maar ons ken die geskiedenis, ons weet dat die Here het vir hom opdrag gegee. Ja. Die Here het vir hom gesê, hy wil een verbond met hom aangaan. En daar kom ons kyk een bykie, Genesis 6, en ons stap een bykie aan daar, en in vers 18, lees ek dan, het sê, maar met jou sal ek, en die ek is een hoofletter, dit is die Here, my verbond oprig. En is baie interessant hoe die boere uitkom, hy sê vir jou, met jou sal ek my verbond oprig. Met alle woorde, hier is my ooreenkomst, wat ek na jou toe bring, wat ek met jou sal sluit. En die Here sê dan vir hom, jy moet in die ark gaan. So, daar is nie net een boodskap van, bou die ark, volgens die specificaties en laat hy daar mooi lyk en laat hy daar staan. Ja. Daar is nog een kriteria wat gevolg moet word. Jy moet in die ark ingaan. En dan sê dit daar, jy en jou seuns en jou vrou en die vroue van jou seuns saam met jou. Ja. Met ander woorde, hierdie verbond wat die Here met Noag aangaan, gaan hy nie net met Noag aan nie. Hy gaan hierdie verbond aan met Noag se familie ook. Alhoewel hy net met Noag praat, as die, kom ons sê, die aartsvader. Ja, dis sy nageslag. Sy nageslag. Nou weet ons, na die sondvloed, was daar net 8 mense wat uit die ark uit gegaan het. Ja. En as ons geskiedenis terugvat, dan kom ons allemaal wat vandag lewe op die aarde, uit daardie 8 mense uit. Ja. Met ander woorde, daardie verbond wat die Here aangegaan het, was nie net vir Noag daar nie, en vir sy gesin daai tyd nie, maar daai verbond gaan regdeur tot by ons vandag, want jou seuns en hulle vrouens. Ek wil nie terugspring dat wat die opmerking wat jy gemaakt het, dat die verbond het van die Here se kant af gekom. Nêrens het die Here gesê, hierdie verbond sal ek met jou aangaan, as jy dit en dit en dit eers doen, dan sal hierdie gedeelte van my nou in werking tree. Daar was geen voorwaardes in hierdie verbond nie. Dit was basies 'n kwessie van, hier is my hand uitgesteek.
as jy vir hom vat, is ek joune. Ja. Die enigste gedeelte van die verbond wat hulle moes nagekom het is bou volgens die spesifikasies. En dan sal ek my verbond met jou en jou vrou en jou seuns en hulle vrouens en ek sal jou bewaar. Met ander woorde, al lyk het vir jou ook van tsunamies, en ons het al baie films van tsunamies gesien en van wat werkelijk gebeur het, en dan weet die ou nie of wel, ek kan al sê, ek was op 'n baie groot boot in die middel van die see, en daar het ek agtergekom hoe klein is daai bootjie in die middel van die see. En dit was 'n goed geboude boot met staal en yster en die mense raak ook, en hy maak ook maar bietjie so. Maar moet ek al vir jou sê, daai bootjie wat nou so van hout om mekaar getimmer was en wat maar met pik bestryk was om te keer dat daar nie water ingekom het nie, maak nie saak hoe goed die spesifikasies was nie. As die Here se hand nie self oor daardie groot boot was nie, sou dit, hy sou nie deurstaan het deur daardie geweldige storm. Daarin is net so pragtige belofte van ons gehoorsaamheid. Ons bootjies mag dalk 'n bietjie, mag ek die mooi Afrikaanse woord flimsy gebruik? Ja. Ons bootjies mag dalk 'n bietjie flimsy lyk, maar wanneer ons met daai boot klim met die geloof van die Here, dan hou hy daai boot drywend. 'N getimmerde boot met Christus aan boord is sterker as die Titanic. Amen. Titanic. Excuse toch, ek gebruik daai woord, ons allemaal ken nie Titanic. 'N Titanic sonder Christus is swakker as 'n getimmerde boot met Christus. En so is dit ook so met ons geloof. Ja. So met ander woorde, wanneer Christus by ons geloof is, dan is ons geloof sterker. Nee. As ons 'n sterk geloof in ons op ons eie het en Christus is nie daarby nie, dan is dit niks werd nie. Maar hier is 'n verbond en ons sien die verbond van die Here kom van sy kant af en hy sê, gaan jy net in, ek sal jou bewaar. Ja. En die Here sê vandag vir ons, ek gaan in my verbond, met ander woorde, kom in my verordeninge, my settinge wat ek vir jou neersit, en ek sal jou bewaar, niks van jou kant af nie. Maar ons sien nog steeds dat dit lyk of mense sê, ek lees nou die dag iets, en dalk het julle ook al op julle WhatsApp gelees wat het daar gepost was, en dit sê daar, ons allemaal hoor van 'n pandemie wat die wêreldwyd is, wat omtrent 5% van die wêreldse bevolking kan dood veroorsaak. En almal spring en almal dra maskers en almal verander hulle lewenstyl en was hande en gaan nie die hele wêreld vol nie. En sodra ons die volgende boodskap gee wat sê die Here kom weer, hy kom om te oordeel die regverdiges en die dooies en steur mense wat nog gedaan het. En dit het potensieel om baie meer mense uit die pandemie te raak. En wat ons sien nie die sonde pandemie as so ernstig nie. Ja, maar ons voel nie daai sonde siekte nou nie. So, hy maak nie nou seer nie. Ja, kom ons blaai gou na Johannes 3 vers 16 tot 19. Nou gewoonlik lees ons net vers 16 en as ons gelukkig is dan lees ons vers 17 daarmee saam weer. Maar kom ons gaan nou tot en met vers 19. En ons begin, dis 'n baie bekende gedeelte en dit sê, wat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou julle sal weet, ek lê altyd klem op daai mag kan, en kan. Want God het sy seun in die wêreld gestuur. Hier is die mooie gedeelte. Nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wil 'n verbond aangaan met ons sodat ons gered kan word. Hy gaan nie 'n verbond met ons aan sodat ons verlore kan gaan nie. En dan vers 18 sê, hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. En hier is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. As dit waar was, in die tyd van Noag, hoeveel te meer is dit nie waar, in die tyd waarin ons leef nie. Dat ons kan sien dat mense die duisternis, hulle het verkeerde dinge meer lief as wat hulle die waarheid lief het, om dinge van die
van recht en gerechtigheid lief het. En dit is ook hoe mense, ek dink, hulle voel dalk dat as ek waarheid en gerechtigheid lief het, dan word ek beperk tot wat ek kan doen. Want dan is daar nou moeds en moenies en mags en magnies. Ja, en toch, ek het die afgelopen praks so baie te doen gekry daarmee. Mense maak besluite terwyl hulle in die duisternis is. En dan moet hulle vir die rest van hulle lewe met daardie gevolge leef. Een of ander tyd, met die genade van die Here kom hulle tot bekering en stap hulle uit die duisternis uit in die lig. Wat wonderlik is, maar die gevolge van die besluite wat in die duisternis geneem is, die gaan nie oor, dit gaan nie weg nie. Want ek wil amper vir jou sê, jy het nou 'n las op jou eie lewe gelê vir die tyd wat jy in die donker in die duisternis was. Nou dat jy in die lig is, is dit 'n kruis wat jy dra. En 'n onnodige kruis. Dit was nie die Here se wil dat jy in die eerste plek so swaar moes gehad het nie. Maar na as gevolg van swak keuses, en soos jy sê, daardie behoefte om te doen wat ek wil, is eintlik 'n rebellie. Die duisternis is 'n rebellie wat binne in 'n mens is. Ek wil nie reëls en regulasies sê nie, ek wil maak wat ek wil. Moenie vir my voorsê wat om te doen nie. Daai hele houding veroorsaak net hartseer voor. Ja. So, nou sien ons, daar is 'n hartseer, en ek wonder wat het Noag en sy gesin gedink terwyl hulle in die ark was. Want hulle was 'n redelike tydjie daar. Ja. Maar daar het 'n dag gekom. Ons weet, daar was 'n kraai, daar was 'n duif. Ja, ja. En daar het 'n dag gekom wat hy vasgestaan het en nie meer beweeg het en die water het gesak. En toe op 'n stadium kon hulle uitgaan. En dit is waar ons het nou moet optel, Peer, en daar was 'n verbond voor die sonvloed. Ja. Maar daar was nog amper, wil ek nou amper sê, 'n verlenging van die verbond na die sonvloed. Hierdie punt wat om nou aantrek is my eintlik die mooi van hierdie hele Noag storie. Is hierdie laaste verbond en ons weet hy die verbond aan die begin gehad en ons weet daar was 'n verbond voor die tyd en die Here het hulle deurgedra. So is nogal vir my mooi, die Here het sy belofte gehou om hom en sy gesin en die diere saam met hom veilig te hou. So die Here het sy verbond gehou. Amen. Die Here het die verbond gehou. Maar nou maak hy weer 'n nuwe verbond. Hy verfris die verbond. Weer, ons kry hom in Genesis hoofstuk 9. Ja, dis 'n maklike vers om te onthou, nê. 9:9. Ja. En ek hou van hierdie gedeelte want julle kan hom self gaan lees. Genesis hoofstuk 9 vanaf vers 8 tot 17, maar ons gaan nie deur al die verse gaan op hierdie heilige stadium nie, maar hierso is waar die nuwe verbond kom en dit sê, en kyk, ek sluit my verbond met julle en julle nageslag na julle, met alle lewende wese wat by julle is, voëls, makdiere, al die wilde diere en die wat die aarde by julle is, met alles wat uit die ark gegaan het, naamlik al die diere op die aarde, sluit ek my verbond met julle. Nooit weer sal alle vlees deur water van vloed uitgeroei word nie. Ja, daar sal nie weer 'n vloed wees om die aarde te verdelg nie. En ons weet, as jy nou 'n bietjie verder gaan, dan sê dit is hierdie boog of die reënboog wat hy kry. En ek hou van hierdie gedeelte, want dit is baie uniek. Dit is 'n verbond wat ons self vandag nog as dit reën kan ons. Die kan ons dit sien, ja. Is dit 'n belofte? En dit is my altyd as kind, die reënboog fascineer ons almal. En dit moet ons fascineer, want dit is God se unieke belofte aan my en jou. Ja, daar was al vloede gewees. Ja, daar was al tsunamies gewees. Maar weer eens, daar was nog nooit 'n vloed gewees wêreldwyd wat alles behalwe die ses en die diere in die ark uitgewis het nie. Daar was nog nooit weer so 'n vloed gewees nie. En dan is hierdie verbond gesluit nie net met die mense maar met alle lewende wesens. Ja, met ander woorde die Here het vir die amper vir die kan ek sê die stomme diere ook beloof. Ja. Julle hoef nie bekommerd te wees nie, daar sal nie weer 'n wêreld vloed
wees nie. Nou, dit bring vir my by interessante peer, net so terloops. Met ander woorde, die reënboog was nog nooit voor die tyd daar. Daar gewees nie. Want daar was nog nooit voor die tyd reën nie. Ja, reën. Het nog nooit gereën voor die tyd nie. Dat het wel gedou, maar het nooit gereën nie. So die Here het hierdie teken gegee, en ons kan ook daai teken nog vandag sien. Dat ons kan sien, daar's 'n verbond van die Here dat, so met ander woorde, as mense sê, oeh, jy gaan 'n wêreldvloed wees hierdie, dan kan ons met sekerheid net glimlag en sê, die wêreld mag, ons weet hoe die wêreld gaan vergaan. Ja. Nie met water nie. Nie met vloed nie. En so, wat weer, wat vir my mooi is, elke keer as die reënboog is, is dit daai belofte, en dit is 'n persoonlike herinnering. Is 'n herinnering, 'n persoonlike belofte aan my. Ek sal nie weer so vloed stuur nie. Ja, en die Here beloof dit, en nie dat hy beloof nie. Ons sien daai teken elke nou en dan. Ja. En ons sien dit nie net eenmal in 'n leeftyd, ons sien die hele klomp keer. En dit is eintlik, ons moet net na die mooiheid van die reënboog kyk en sê, o, dis mooi, en dis 'n vol reënboog, en ons sien die kleure helder nie, maar ons moet eintlik dink aan die belofte wat die Here gemaak het. Ek wil net by sê, as baie keer as jy so ry en jy sien die reënboog, dan dink mens altyd aan 'n pot goud. Ek het die punt van die reënboog gesien, daar is 'n pot goud, denk. Hulle ons gejok toe ons kinders was. Wat ek dink is eintlik wat ons moet doen, is ons vir ons kinders kan leer daardie belofte wat die Here gemaak het. Want dit is vir my so mooi, dink altyd aan die pot goud. Maar dit is eintlik 'n baie meer waardevolle belofte wat die Here gemaak het. Kan ek amper nou sê, anders, daar is 'n pot goud. Dis net erger as die pot goud, of beer meer werd as die pot goud wat ons verwag. Ja. Want dit is ewige verlossing. Amen. En daai verbond wat hy vir ons gegee het. Maar die Here het gesê daar's oorblyfsel. Ja. En jy het net nou die begin gesê ons gaan net 'n bietjie kyk na oorblyfsel. So die Here het altyd 'n oorblyfsel waarna hy kyk. Vertel ons 'n bietjie meer van daai oorblyfsel. Ek sit nou en luister julle wat so praat van die verbond en die tweede verbond en die reënboog. Vir my het die verbond, dat is nie vir my eerste verbond en tweede verbond, vir my is dat die een het net binne die ander een ingevloei. En wat baie interessant is van die twee, is dat die boog, die reënboog was nie net, en ek dink ons maak 'n fout, wanneer ons sê, dit was bloot net 'n belofte dat dit nie weer op die aarde, dat daar nie weer 'n wêreldvloed sal wees nie. Dit het soveel grotere betekenis. Want die Here het na Noag en sy gesin toe gekom en vir hulle gesê, ek is met julle en julle nageslag vir altyd. Dit was deel van daardie verbond. So wanneer jy die reënboog sien, is dit 'n belofte van die Here se ewige teenwoordigheid van die tyd van Noag af. Al sy nageslag het sluit jou in en jou kinders en jou kinders se kinders en jou geslag na dit ook. Wat natuurlik vir kostelik is die herhaling wat ons sien van wat gebeur het in die tuin van Eden. En jy weet die hartseer is dat die tuin van Eden was perfek en dit het hierdie twee mooi mense ingegaan en sonde het ingetree en van daar af het sonde net geeskaleer en erger en erger en erger geraak tot op so 'n punt dat die Bybel sê vir ons die Here was spyt dat hy hierdie aarde geskaap het, dat hy die mens geskaap het en hy wou dit verwoes. En tog het hy gelet op Noag. En as gevolg van Noag se getrouheid het hy op die einde van die dag besluit hierdie gesin is hy bereid om te red en weer die wêreld nie te maak. Ek wil amper sê 'n nuwe paradys te midde van sonde weer uit hulle gesinnetjie voort te bring. En dit sien ons baie mooi in Genesis 9 vanaf vers 1 sê en God het Noag en sy seuns gesien en aan hulle gesê wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Klink dit nie bietjie bekend nie? Klink vir my net soos die dit wat hy vir Adam en Eva sê. Presies, is asof hy gesê het, luister ek het nou hierdie aarde skoon gevee. Al daardie wat die watse harte net permanent vol boosheid was, is weg. Noag, jy en jou vrou, jou seuns en julle vrouens is nie perfek nie. Maar ten minste het jy nog aan my vasgehou en was jy aan my gehoorsaam. So gaan julle nou en gaan vermeerder en vul hierdie aarde, want julle is die oorblyfseltjie na hierdie reiniging van die aarde. Nou op die einde van die dag, as ons verder vorentoe kyk, dan besef ons dat daardie konsep van 'n oorblyfseltjie het onder God se kinders 'n waarheid begin bly. Want as ek en jy nou vandag so rondom ons kyk, is dit nie tog maar asof daar 'n sekere aspek van boosheid is wat lyk asof dit net erger en erger word.
ek so ruk terug het ek gehoor van 'n bekende skrywer wat 'n boek geskryf het oor hoe Amerika agteruit gegaan het, eties agteruit gegaan het. En hy het die manuskrip vir sy vrou gegee dat sy dit deurlees voor dit gepubliseer word, en toe sy dit klaar deurgekyk het, toe sê sy vir hom, weet wat, as die Here nie vinnig kom nie, sal hy vir Sodom en Gomorra met hom verskoning vra. Net met die statistieke wat hy daarin ingebring het van hoe sleg dit gaan op hierdie stadium in Amerika. Nou, net met dit in gedagte, laat die mense op die einde van die dag besef, maar weet jy, die paartjies wat oorbly, wat verbeter aan die soem van die kleed van die Here vastlou, is op hierdie stadium eintlik niks meer as 'n oorblyfseltjie. Ja. En aan hierdie oorblyfseltjie is hierdie verskriklike taak toegeëien om die wonderlike boodskap van die verlossing en die spoedige koms van Jesus Christus te gaan verkondig aan elke taal, stam, volk en nasie. Moet ons bly na Jesaja 43, dan is dit 'n baie mooi duidelike opdrag wat aan hierdie oorblyfsel gegee word. Jesaja 43 vers 10 tot 12, môre ek dink as jy ons kan lees asseblief. Julle is my getuies, spreek die Here, o my knegt wat ek verkies het, sodat julle kan weet en my kan glo en insien dat dit ek is. Voor my is geen God geformeer nie, en na my sal daar geen een wees nie. Ek is die Here, en daar is geen heiland buiten my nie. Ek het verkondig en verlos en dit laat hoor, en daar was geen ander God onder julle nie. En julle is my getuies, spreek die Here, en ek is God. Is dit nie al wat die Here van ons vra nie? Ek weet, ek wonder partykeer hoe verdwaal ons geraak het in die boodskappe wat ons moet bring vir die wêreld. Op die einde van die dag, wat is dit wat die wêreld moet weet? Die Here is God. Hulle moet weet wie hierdie wêreld se hart aan die klop hou. Hulle moet weet wie die Skepper God is. Hulle moet hom ontmoet en hulle moet hom leer lief kry. Hulle moet sy almag besef. Voordat ek en jy nie daardie wonderlike wete in iemand se hart gekweek het nie, daardie vlam in hom aan die brand gesteek het nie, kan ek dit nou sê soos die kinders nou sal sê, dit reg gekry het om iemand daai wow te gee nie, vir God nie, dan help het nie ek leer om enigszins iets anders nie. Ek weet nie of julle met my saamstem wat dit aan betref nie, want die draak is baie betorend op hierdie oorblyfsel. Ons lees dit in Openbaring 12 vers 17, sê dit vir ons, dat die Satan is wat nie beïndruk met hierdie oorblyfseltjie wat die wêreld wil vertel van hierdie almagtige God, wat van die mooiste gedeelte vir my in daai Jesaja teksverse is, waar hy sê daar is geen ander heiland bydan my nie. 'N heiland is vir my soos die herder. Dis die een wat na jou kyk. En die Satan is glad nie beïndruk met die idee dat ons mense bemoedig met hierdie woorde nie en aanmoedig om te bly by die voete van Christus nie. So daarom het ons hierdie belofte in Openbaring wat sê, die Satan sal gaan en hy sal gaan oorlog maak teen hierdie oorblyfsel. Hy sal die wêreld vir ons goed warm maak, en bitter moeilik maak, en gaan ons dan staande bly, of gaan ons ook, soos in die tyd van Noag, dan maar alles oor boord gooi en sê, ek is nie moeite werd nie, dat boosheid maar my hart oorneem, en dat ek ook maar word soos die res van die wêreld nie. Dit is my baie interessant, want as ons nou bietjie terugkyk na Noag, dan het hy die predikasie gedoen. Hy het vir hulle die verlossing boodskap, as ek so kan sê, hy het vir hulle die verlossingsboodskap gepreek, en gesê, mense herinner, op die einde van die dag, was dit net sy familie, binne daai ark. Nou, dis nogal die ding wat jy nou daar aanspreek nie, om vir 120 jaar te preek, jy bring nie een tot bekering nie. En hy het net sy familie wat saam met hom was, en ek dink, dis wys vir ons die werk wat die duiwel kan doen, en die boosheid wat in die hart inbring. En ek dink, hoe laat ons ook dan 'n baie belangrike boodskap nou het, as die oorblyfsel so wat Tanya het nou genoem het. Laat ons 'n belangrike boodskap het om uit te heen. En ek dink, Noag het nie mismoedig gehad na 120 jaar nie, hy het aanhou preek, hy het aanhou die ark gebou, hy het deursettings vermaak, hy het sy skouer in die wiel gesit, hy het die werk gedoen. En ek dink ons kan voorbeeld daarvan. En weet jy wat, Peer, die Here het sy verbond met hom gehou, al was daar nie 'n kerk vol mense wat gered was saam met hom nie. 'N wêreld vol mense, 'n ark vol mense. 'N ark vol mense nie.
deur het sy verbond met hom, het hy nog steeds nagekom, want hy het sy kant gebring. Ja. So ons moet oppas dat ons nie ons sukses as predikers wil meet aan hoeveel mense ons in die kerkbanke inbring nie. Gaan meet jou sukses aan hoeveel saad jy gesaai het. Ja. Die groei van die saad is die Here se. Dan mag een vraag kom, wat die mense vra, maar as daar nou meer mense was wat bekeer het, as wat die ark kon vat, dan sou ek vir hulle gesê, dan sou daar nie wêreldvloed gewees het. Ja, ja. Ja, want die Here sou dan die aarde gespaar het. Ja. En ons kan teruggaan, die laaste tekstversie wat ons saam kan lees is Matteus hoofstuk 24. Want ons lees nou van hierdie verbond wat die Here met Noag aangegaan het, met sy nageslag aangegaan het. En ons sien dat ons daai verbondsteken van die reënboog kan ons nog steeds sien. En wanneer ons kom by Matteus hoofstuk 24, dan lees ek daar vers 37 en sê, en net soos die dae van Noag, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink, getrou en in die huwelik uitgegee, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het, en het nie verstaan het voordat die sonvloed gekom en allemaal weggevoer het nie, wat sê die laaste gedeelte na die komma? So sal ook die koms van die seun van die mens wees. So. En dit is die punt waar ons op uitkom. Die verbond wat die Here aangegaan het, het hy met Noag aangegaan om hulle te spaar daai tyd van die fisiese dood en van die sonvloed van daai tyd. Maar die Here wil ook 'n verbond aangaan met elkeen van ons. En dit is waarna die reënboog ons ook verwys, dat hy 'n verbond aangegaan het, dat soos in die dae van Noag, so sal dit wees in die tyd van die einde, voor die koms van die Here. En die Here kom, en hy wil hy het 'n verbond met ons aangegaan en sê, ek wil jou ook red. As jy met my wandel, as jy regverdig is, dan sal die reënboog ook vir jou opgaan. En daar sal ook redding vir jou wees in die ark wat ek vir jou skep. Die plek waar dit veilig sal wees. Ons wil jy tog uitnooi om die verbond van die Here die eie te maak. Om nie net dit te lees as verbond van Noag nie, maar ook van ons vandag wat die Here met ons aangegaan het, sodat ons ook deel kan hê en dat ons reg kan wees, want ons weet die koms van die Here is naby. En hy gaan kom. En hoe gaan hy ons vind? Gaan hy ons vind dat ons die boodskap verkondig? En wanneer hy vir ons sê, gaan in die ark in, dat ons in die ark in kan gaan, daar waar ons veilig by hom is, of gaan hy sê, ag wat, waar is hierdie koms? Ons weet het praat in Petrus. Mense kan sê, nee maar, waar is die koms? Die koms van die Here is voor die deur. Aanvaar sy verbond, maak dit die eie, en u sal gered word, deur hom, omdat u vasstaan in sy verbond. Vriendin, sluit vir ons af met die gebed asseblief. Ons bid saam. Liefdevolle Here, baie dankie vir die ongelooflike voorreg om weer u woord te kon oopmaak en te vra vir insig en verleiding. Dankie Vader vir hierdie pragtige boodskap. En Here, volgende keer as ons in ons gesinne 'n reënboog sien, mag dit vir ons soveel meer wees as net 'n interessante natuurverskynsel. Mag ons herinner word daaraan, Here, dat dit 'n teken uit die hemel is waarin u sê, ek is hier. Ek weet waar jy is. Ek ken jou by die naam. Jou naam is by die palm van my hand ingegraveer en ek sal met jou wees tot aan die einde van hierdie wêreld. Dankie, Here, vir u genade en u liefde. Amen.